Goed, hierdie is 'n herbesoek. Die vorige keer toe ek hier by hierdie huis was, was hy nie in voorberei vir gaste nie. Die meubels en die goed, die buitemeubels en goeders het onder seile en dinge gestaan. Dis 'n herbesoek hierdie. So gaan nie alles nou weer in detail afneem nie. Ons het laas hier mooi foto's geneem en video en gevlieg met die hommeltuig. So. Okay, dit het gewerk. Maar ek het hulle verloor ook. Daar is kudus en hulle staan ons en kyk. Goed, hierdie is 'n herbesoek. Die vorige keer toe ek hier by hierdie huis was, was hy nie in voorberei vir gaste nie. Die meubels en die goed, die buitemeubels en goeders het onder seile en dinge gestaan. So gaan net vinnig vir julle wys nou die hoe dit basies buite lyk. Binne het ons hom goed deurgestap. Buite nou dat hy voorberei is vir gaste. So hierdie, onthou hierdie kroegie was ook toe onder seil en so aan. So. Hierdie uitsig is iets besonders. En hier is die stoele by die Puma area en daar by die swembad is die Lazy Bear stoele, wat noem jy dit? En dan hierdie buitemeubels was ook alles onder seile. So lyk baie goed. Baie netjies, baie hoë standaard. En weer eens die uitsig, want hier kyk jy oor die swembad. Kyk jy nou daar hier in die kloof in. So. Ja, die standaard hier is rarig iets besonders. En dan, ek het laatst by hierdie deur ingestap. Ek gaan net tot hier so. Want hier so is ook so kuierstoepie. En dan ok, binne was alles oop en reg en so. So ek gaan nie nou weer die huis deurstap nie. Ok. Asai. En dan die gaste se lei dieselfde, buite was nie ingerig vir gaste nie. So hierso by die boema het hulle nou maar net stoele neergesit en die stoepie is nou seile is afgehaal van die meubels af en die kussings is op en so aan. So staan ons ozerwijntje. So, en ek gaan net vinnig kortliks binnen, want ek dink die beddens was opgemaak nie. So, dan stap jy ons nou hier in, dan is hier een bed, en daar is een bed. Ok, maar ek gaan nou nie in detail alles weer deurstap nie. Wys maar net die gedeeltes wat nou ingerig is vir gaste. Wat dit nou ingerig is.
Oh ja, is dit mooi, professor? Baie mooi, my skat. Baie mooi. Dis 'n herbesoek hierdie. So gaan nie alles nou weer in detail afneem nie. Ons het laas hier mooi foto's geneem en video en gevlieg met die hommeltuig. So, gaan we net vinnig weer wys hierso. Waar is klipspringertjies? Okay, dat het gewerkt. Maar ik het hulle verloor ook. Hierdie huis is so geleë dat die son raak weg daar agter die berg. Baie mooi. Dis nou sonsondergang. Kyk, daar kan jy sien. Skyn die sonnetjie nog op die bergtoppe daar.
Daar is kudus en hulle staan ons en kyk. Sien nou 4. Ja, ek sien ook maar 4. Hulle staan chips toch, hè? Kom, ons maak 'n vuurtjie. Ons maak 'n vuurtjie op die Engelse manier met blits, nie op die boere manier met dunhout nie. Vinnige vuurtjie. Vinnige vuurtjie. Ook nie met bosveldhout nie. Wel, dit is bosveldhout. O. Is net in 'n sakkie gebeere. O. Daar's hy. Ek en professor is hier in die gaste se lei ingeboek
En die vuurtjie is lekker aan die brand. En dit is hoe hy lyk. So, dis nou al lekker donker. Dis hoe hy lyk in die donker. En kom ons kyk daar waar die son onder gegaan het. Wat sien 'n mens daar? Kyk hoe mooi is dit daar. Die son het daai kant onder gegaan. Die huis is ook daar in daai rigting. En hier is ons stoele. Ah, loer die maan vir ons. Oeh, kyk hoe mooi. Dankie professor. Ek moet net hierdie kleure op video verewig. Kyk die hemelruim daar waar die maan is. Hier in die Moepelberge. Onder afdeling van die Waterberg. Sjoe, hierdie kleure van die ondergaande son. Hier in die Moepelberge. Onder afdeling van die Waterberg. Oké, okay, ons is nou hier by die groot huis, dis nou al donker. Hoe kom ek wys julle hier in die interessantheid? Hierdie glasteel wat jy deur sien na die wynkelder toe. Interessant. Maar ek wil net vir julle wys hoe lyk dit nou hier in die aand. Hier staan professor nou. Kyk, hierso is ek 'n vuurtjie nou aan die gang. En hier staan professor. En dan as ons verby stap hier na waar die son het nou daar onder gegaan. Dit is nou stuk donker. Die kroes wat ek afgeneem het was daar. Dit is nou stuk donker. En hierso is die kroegie. Die maan gooi vir ons 'n lekker interessante kleure daar op die horison. Daai mooi interessante blou kleure is as gevolg van die maan. En hierso is so dit is hoe die huis lyk in die aand, baie gesellig. Ok, so hierso is die huis van die boer die swembad geneem. Net ek net die ander hoek ook vir julle wys in die aand nou. Julle moet net kan sien hoe dit lyk. En daar is ons vuurtjie en geselligheid. Waar is hy? So, daar het ons dit. Ek het nie laas toe ons hier was deur hierdie geboue gestap nie. So, ek gaan gou hierso deurdraf. Te vermoede hierdie was gebou as koel- en slagkamer en dinge. Maar hulle het dit nou is nou ingerig as 'n gym, 'n gymnasium. Ek leer die boere Afrikaans praat. So ja, al dit kan ook. Hier is water en alles. Kyk daar, byvoorbeeld is 'n kraan. So dit kan omgeswaai word in 'n wooneenheid ook. Jy kan dit 'n chaletjie maak as jy wil. So, en dan wil ek net kyk die ander geboue ook hier rond. Ok, hierdie is net stoorkamertjies. En hierso is die deure van die werkershuise. Hulle. En dit lê dan nou hier aan die agterkant van die gym. As ek net vir julle kan wys. Ja, net hierso ook is die waskamers en die dinge. Al die nodige wasbakke en dinge. En dan die werkershuis is ons nou hier om. En dan so wasgoedlyn en so aan. En dis toe hierso.
En ja, dis hier aan die agterkant van die gym. So. Dis waar die werkers is. Ek wil maar net hierdie funksionele goeders ook vir julle wys. Dis hierdie klomp watertanks. Hier staan 4 en hierdie is 10.000 liters. So dis 40.000 liter water opgehaal wat ek hier sien en dan is hier 'n ijslike sementdam of sementreservoir. So dis jou waterstoorfasiliteite vir die huis en dis ook hier agter die gym. Die voorkant van die gym is nou in daai rigting. Nou sê dit sluit ons tweede besoek aan hierdie baie topklas eiendom in en professor het 'n woordjie vir julle. Wees slim en skryf in. Wees slim, skryf in. Ek wil net van die geleentheid gebruik maak om die manne van Jettech Canopies in Pretoria te bedank vir 'n taak wat hulle baie goed afgehandel het. Hierdie canopy op die taar pas soos 'n handskoen. Ons het 'n verskriklike stofprobleem gehad op die grondpaaie. Hy pas, hy stofdig en ook die kleur. Hulle het hierdie kleur perfek gemeng. Jy kan nie die verskil tussen die canopy en die res van die voertuig sien nie. So ek en professor bedank hulle vir 'n goeie diens. Ons kontakpersoon daarso is Wendell Mini met wie ons te doen gehad het daar. Dankie. Ons is hier op 'n grondpad tussen Vaalwater en Ellis Ras in die Moepelberge wat 'n onderafdeling van die Waterberge is. En hier staan 'n struik in blom wat toe ons oog gevang het hier so langs die pad, baie interessant. En dis hoe sy, maar hier, het lyk of hier 'n ranker tussenin is. Ek kan nie uitmaak of is die ding self 'n ranker. Nee, dis hoe sy takkies lyk. Ja. Soos sy takkies lyk. So hierdie ranker wat hier intussenin is, is dalk iets anders. Maar, so dis hoe die ding sy takkies en blaartjies. Kyk daar, sy blaartjie. En so aan. Ek ken die ding glad nie, ek weet nie wat jy hom noem nie, as daar een van julle is wat dalk weet, sal dit interessant wees. Die eerste keer in my lewe dat ek hom sien, so in die blom, dit is baie mooi. En dit is, ja, kom ek wys vir julle waar is dit. Hier staan ons, hier in die Waterberge, hier in die Moepelberge, jy kan sien daar is die berg daar, op hierdie grondpad, so in die berge. So, ja, interessant.